Voorwaar 'n heerlike voorreg om vanmôre weer saam met jou te kan kuier hier in die middel van hierdie week al. Ek is Rinus van Sion in Parys. Vanmôre praat ons oor Jesus se wederkoms. Ek lees vir jou Judas 1 vers 21. Hou julle liefdesverband met God in stand. Verwag die ontferming van ons Here Jesus Christus met die ewige lewe as einddoel. Ons moet onsself in die liefde van God hou deur te wag vir die koms van Jesus. Hoe dit my prioriteite beïnvloed, hoe dit my perspektief verander, hoe dit my emosies verander wanneer ek sê, Here, vandag gaan ek uitsien na u koms. Dit mag dalk net vandag wees. Wat 'n verskil sal dit maak as ons dit kan onthou? Bly in die woord, bid in die gees, kyk uit vir Jesus se koms. Drie dinge wat jy kan doen om jouself onder die tyd te hou waar die seëninge uitkom. Hulle is prakties, werkbaar, doenbaar en interessant genoeg sien ons daarin geloof, liefde en hoop. Geloof deur in die woord te wees. Romeine 10 vers 17. Liefde deur in die gees te bid waarvan die vrug liefde is, Galasiërs 5:22. En hoop deur die salige hoop van ons Here se wederkoms te verwag, volgens Titus 2 vers 13. Al waaroor julle Golgotha mense ooit praat is om in die woord te wees, na sy koms te wag en te bid, beskuldig sommige ons. Reg, presies, jy het dit, sal ek sê, want dis presies wat Judas vir ons sê om te doen, om onsself in God se liefde te bewaar. Kom ons kyk in hierdie dag opnuut uit. Jesus kom weer. Maranatha. Die Here seën jou. Môre kuier ons verder in sy woord. Amen.